Dit is my beste. Reg, so ons is besig met persentasie suiwerheid en ek het vir jou gesê met persentasie suiwerheid werk jy terugwaarts. So ek sê vir jou, dis hoeveel jy gekry het van 'n onsuiwer monster of 'n onsuiwer sample in Engels en dan werk ons terug en sê is goed, hoeveel moes ons gehad het oorspronklik. OK. So hulle sê hierso vir jou, jy het 'n onsuiwer monster sink. En hulle sê hy reageer volledig met oormaat soutsuur en dan wil hulle weet dan sê hulle vir jou hy produseer waterstof gas soveel daarvan by STD. Jy glimlag as jy dit hoor want jy weet jy mag gebruik 22,4. En dan vra hulle vir jou bereken die persentasie suiwerheid van die sink. So hulle gee vir jou die eindwaarde van die waterstof gas en ons wil nou gaan terugwerk hoeveel was eintlik die suiwer sink gewees. Dit weer daai 30 gram oorspronklik mag nie in jou tabel ingaan nie, want dis onsuiwer en in jou tabel mag net suiwer gaan. OK. So waarmee is ons nou besig? Is ons besig met ons moltabel om hom te probeer invul en ons gaan waterstof gas se mol gaan uitwerk want hulle gee vir ons die volume. So ons is daarmee besig. So ons het hierso 7,44 wil die mol hê, die molare volume is 22,4 en dan kry jy die mol om wat te wees. Ja net. Ek glo jou. Ek glo wel ook want ek het dit ook gedoen. 0,33. Reg, so dit is 0,33. Nou hulle vra vir jou niks eintlik veel van die sink kloried nie. So jy kan hom eintlik uitscratch daar. OK, so ek maak dit net vir my eenvoudiger. Hulle vra niks daaroor nie, so ek scratch hom uit. Die soutsuur is in oormaat, so dis te veel daarvan. So ek gaan ook nie eintlik nou daarna kyk nie want ek wil nie weet hoeveel soutsuur is oor aan die einde nie want daar's nie 'n vraag daaroor nie. So ek wil net vergelyk waterstofgas met sink. Nou ons kan sien dat ons het 0 waterstofgas gehad en aan die einde het ons 0,33. So ons moes bygeplus het 0,33. Die molverhouding is 1 tot 1. So as ek 0,33 gekry het, dan moes ek 0,33 gebruik het aan die linkerkant. So aan die linkerkant het ons minus 0,33, ons minus want ons het gebruik, aan die regterkant plus ons want ons het gekry. So om 0 hoor te aan die einde en as dit 0,33 geminus, moet daai getal 0,33 wees. So jou hoeveelheid mol van jou sink is 0,33. OK, nou wil hulle nie weet wat is my mol nie. Hulle wil weet bereken die persentasie suiwerheid en vir dit moet ek dit na gram toe vat. So ek gaan sê goed, kom ek kyk nou na my sink. Mol is massa oor molêre massa. Die mol is 0,33. My massa wil ek gaan uitwerk en my molêre molekulêre massa is ek dink is 65. Kyk, waar is jy dit? 65. Ja, 65. Dit staat soos net. OK. 65. So dan kry ons die massa om te wees 21,59. Juffrou, ek het 21,45 gekry. For reals? Ek het nie afgerond nie. 4,5. Ja. Is dit ek kan nou al soos met die mol mag mens toe al afgerond het tot die Dis beter as jy nie, maar as jy twee desimale afrond, korrek afrond, dan is dit fyn. Maar as jy verkeerd afrond, dan is dit nie fyn. Goed, nou wil ons die persentasie suiwerheid gaan uitwerk. Onthou die formule is nie op jou datavel nie, so jy hoef hom nie woord vir woord so oor te gaan skryf nie. Vir dit is dit altyd die kleiner getal op die groter getal of die suiwer op die onsuiwer. So, hoeveel is die onsuiwer 30 gram? Die suiwer is 21,45 oor 30 maal met 100.
en jy kry 71,5%. So daar is 28,5% van daai sinkmonster wat roes was of stof of vuil goed of wat ook. Ok, goed, so ons het nou gedoen, ek wil teruggaan na presentatie opbrengs en toe moes jy vorentoe gewerk het, jy moes gaan uitwerk het, wat was my opbrengs gewees, wat moes my opbrengs gewees het, skies, en met presentatie syferheid moes jy teruggewerk het, hoeveel was die syfer reagens. Ok, goed, nou gaan ons na volume verhoudings en gasreaksies. Kijk, hulle sê vir jou daar, wanneer sekere stowwe verbrand, produseer het groot hoeveelhede gasse in 'n kort tydperk. Hierdie verskynsel het verskeie gebruike. So petrol word met lig in vergassers gemeng en dan in die silinders met 'n vonkprop aangesteek. Wat is 'n vonkprop in Afrikaans? Spakplak, nee? Enig iemand geïnteresseerd in karre hier? Nee. Niemand nie. Nee, dit is seens nie. Dit is nie so seksistisch wees nie. Ja? Ek ken nie veel van dit, maar maak wel goed. Net in, hoe lyk die kar aan die binnenkant of sy engine? Ach, aan die buitenkant? Kan jy vir die klas verduidelik hoe werk dit, die engine, met die vonkprop en die cylinder? Hoe is dit die sport? Hy staat so. Ja, maar hoe werk het aan die binnenkant? Vir die wat absoluut nie cooking clue het nie. Pistons beweeg op en af. Ok, en hoekom beweeg hulle op en af? Maar hoe? Soos waar? Ok, goed. So, het jy al gehoor van cylinders in die kar? Ja. Nee? En as jy vinniger wil rij of meer kracht wil in die kar, moet jy meer cylinders hê of minder cylinders? Meer, nee? So meer cylinders al is, hoe beter, hoe vinniger, hoe sterker is die kar. Maar hoekom? Die cylinders, like so, dis ek een houers, of so ek een containers, en dan is daar so een ding wat so op en af kan stoot. So op en af, ok, so goed. So daar hier so, is een inlaat. Ok, en wat hy daar inlaat, is wat hy nou hier so sê, lug en petrol, so basically suurstof en bykie petrol fumes. Ok, nou as hy hierin ingaan, dan, ek denk is eindelijk aan die ding lyk so, die ding is daar boe, hulle sit lucht daarin, ok, dan steek hulle daar lucht aan die brand, met die spakplaat, en af wanneer aan die brand steek, dan is daar ontploffing, so as jy petrol aan die brand steek, dan ontploff het, het jy al gehoor daarvan of gesien, of as mense strike of wat ook al, so dit ontplof, en dan druk het die pistons af, en dan skiet hulle weer op, en dan sal weer ontploffing, en dan druk hulle om af, en dan skiet hulle weer op en op. So hier so gaan op en af, op en af, op en af, op en af, en dit is dan wat maak dat ander ratte begin te draai, en dan kan jou engine, ag jou kar nou begin loop, ok, goed. Reg, so dit is een baie eenvoudige verduideliking. So petrol lig word aan die brand gesteek, en dan veroorsaak dit 'n vinnige drukverhoging. So hierdie ding, as aan die brand gesteek word daar, en daar is 'n ontploffing, daar is 'n baie drukking, en dan stoot hy hierdie ding af onder toe. Ok, en die pistole en stoot dit op en af in die engine draai. Sjap, nog een voorbeeld daarvan is, as die volume waarin die stof ontbrand beperk is, leid dit tot 'n ontploffing, ons gebruik dit in dinamiet en ammoniumnitraat, in mynbou, so dan hulle sit in 'n klein gaaikie wat hulle maak in die myne, sit hulle bykie dinamiet, hulle steek het aan die brand en dan word gasse afgegee wat 'n groot drukking het en dan ontplof het en dan breek het bykie van die rotse en die goeders af. Waar anders gebruik ons dit nog? C4. Sê? C4. Is dit C4? Nee, maar dit is nie soos 'n gebruik. Soos alledaags gebruik ons dit ook in airbags, in lugsakke. Ok, so wat gebeur in lugsak? Dit is die tweede voorbeeld wat ons nou gaan doen. Daar is natriumnitraat. Ok, en dan ontplof dit. En dan skei dit vir jou natrium af. So as jy nou ongeluk was, dan sal baie keer soke wit poeiertjies. Nee, het jy al gesien wat so, jy kan amper sien nie, stof, bietjie natriumpoeier, en ook stikstofgas, wat maak dat die sakke explode. En dan gaan dit weer af. Soos die gas of die airbag. Dit is verskillend by verskillende karre.
Ja, maar onder haar dashboards word ook gemaakt dat hulle een swak punt in het. Dat hulle op een specifieke plek breek. Anyway, goed. So daar is een paar gebruik en ons gaan nou kyk na die gebruik. Hulle sê vir jou daar, ammonium nitraat of bind thermies. Wat beteken thermies? Dit beteken jy maak het warm met hitte. Ontbind met hitte thermies om vir jou stikstofgas, watergas en suurstofgas te gee. Indien 35 gram ammonium nitraat ontbind, bereken die volume gas wat vorm by 200 graden Celsius onder 150 kilopascal. Goed, nou, wat ek wil hê julle moet vir my doen, is julle moet vir my daar doodkrap. Julle gaan sê by STD. Ok, die rede hoekom ons dit so doen, is hierdie hoofstuk kom gewoonlik bietjie aan die einde van die jaar. Nadat ons gasse gedoen het, maar gasse hoofstuk is nie 'n matriek hoofstuk nie, waar hierdie hoofstuk is 'n matriek hoofstuk. So hulle het al die matriek hoofstukke vroeër in die jaar gemaak dat indien ons nie by die graad 11 hoofstukke uitkom nie, is dit fyn. Ok, graad 11 meen en hy stop in graad 11 matriek hoofstukke meen en jy het dit nodig vir matriek. Ok, so jy sou geleer het van 200 graad Celsius en 150 kilopascal bla bla bla, maar nou werk ons net by STD om dit maklik te hou. Ok, goed. So waarmee jy altyd begin is wat, Giselle? Kyk op gesig balanseer. Ok, is hy? Kyk. Nee, ja. Okay? Nee, hy is gebalanseerd. Ok, goed, en dan daarna? Nee. Wou doen ons nog 'n hele tyd? Ons skryf ons resepie neer. There we go. Ons skryf ons resepie neer. Jy begin met jou mol tabel, met jou gebalanseerde vergelyking. Dan skryf jy jou resepie neer. En dan highlight jy dit 'n ander kleur om te onthou dit is nie wat jy werklik het nie, dit is net jou resep, dit is net die idee wat jy moet volg. Jy kan hulle 'n paar goed neerskryf. Jy weet jy het altyd 0 0 en 0 aan die begin. En dan omdat ammonium nitraat jou enigste reagens of reaktant is, en hy ontbind thermies, ek moes eintlik vir jou gesê het, soveel ontbind heeltemal wat ook al, moet weet jy, daar is 0 oor aan die einde. So jy kan klaar baie, baie invul in jou mol tabel. Goed. Ek gaan eers jou skiep, omdat jy by jou besig was. Chantay, wat is ons volgende stap? Ok, om die mol te bereken, want daar is ons mol tabel en ons mag slegs mol invul. Ok, so ek is lank aan die rechterkant begin, want my spasie is beperk, maar onthou in die examens skryf jy altyd onder mekaar. Goed, so ons gaan die mol gaan uitwerk, dis massa oor molêre massa. Die mol is 35 gram, die molêre massa is wat, Taskia? Ga jy hom uitwerk? De rest van julle doen het ook. Sit in slaap nie. Yes? Hoekom kry jy 288? Wat het jy ingetik? Wat is stikstof? Nee. Koolstof is 12. Nee. Sê my, wat het jy ingetik, Taskia? Het jy dit gekry? Beloof? Ok, 80. En dan as jy die mol uitwerk, wat kry jy, Shanay? Ok, 0,4375, nee?
Ek wil net gou weer sê, as jy onseker is oor die afronding, moenie afrond tot op die heel einde nie. En tot daar hoef jy eintlik nie af te rond nie. Maar as jy verkeerd afrond, dan is dit verkeerd. Okay, so rather be safe than sorry. So moet liever net nie afrond nie. Okay, dan omdat jy 'n 0 moet kry aan die einde, moet jy heeltemal alles totaal en al minus. Goed. Nou hulle vra vir jou, bereken die volume gas. Nou hulle sê nie vir jou watter gas nie. So moet jy net een ding gaan uitwerk, moet jy almal gaan uitwerk. Jy gaan check jy, suurstof is gas, water, daar is 'n gas. Hoekom? Want jy brand hom, hy's warm, hy't verdamp. En stikstof is gas. So jy moet elke liewe een se mol gaan uitwerk. Okay, goed. So hier begin ons nou. Hierdie molverhouding is 2 tot 2. Easy peasy. So jy weet, jy gaan dieselfde daar by plus. Moet jy skryf die plus? Want is eintlik vanselfsprekend as daar nie so. Liewer skryf die plus. Okay, ek gaan net myself strippetjies hier maak. Dan is die molverhouding 2 tot 4. Menai, wat moet ons doen om te gaan van 2 tot by 4? Maal met 2. Goed, so as ons dit doen, wat kry ons daar? Ons kry 0,875, so 0,875. En dan is die molverhouding ruim in 2 tot 1. Wat moet ons doen? Jy moet deel deur 2. En dan kry jy plus 0,21875, 0,21875. Goed, so daar het jy elke liewe een se molverhouding. Nou, jy kan dit alles hier in die tabel doen, of jy kan daar doen 2 tot 2, as ek soveel het, hoeveel gaan ek daar kry, blablabla. Ok, maar as jou moltabel reg en voltooi en alles goed en wel is, dan kry jy jou punte hierso. Ok, maar jy kan dit ook wys vir jouself, jy hoef nie net die tabel te gebruik nie. Hulle vra vir jou, wat is die volume gas? Aan die einde, so jy gaan die volume moet gaan uitwerk, jy werk het met hierdie formule uit. Die mol wat ons altyd saam het, moet ons al drie goeders by mekaar gaan tel. So ons gaan sê 0,4375 plus 0,875 plus 0,21875 en jy kry daai mol altesaam om te wees 1,53125. Okay, so hoe het ek dit gekry? Ek het al daai goeders by mekaar geplus en toe kry ek dit. Reg, ons wil volume uitwerk en daar is 22,4. En as jy dan volume uitwerk, wat kry jy, Janai? En die eenheid? Werk volume uit. Kubieke desimeter en dis dieselfde as liter. Nou Bernice, wil ek vir jou 'n moeilike vraag vra. Hierdie is die gas wat ons kry wanneer ons by STD is. Wat is dit? Standaard temperatuur en druk 0 grade Celsius en 101,3 kilopascal. Goed. Is vandag se temperatuur hoër as 100 grade Celsius? Ag 0 grade Celsius. Ja. En die druk in Parys, is dit minder of meer? Ek weet daar nie wat is die druk in Parys. Kom ek sê vir jou, my vingers is baie geswel vandag. Dan is die druk laag. Laag. Hoekom? Want dan is die drukking in my liggaam druk dan neer uit. Anyways, kom nou by. Goed. So, ons kan ek gaan nie vandag hier gebruik nie. Kom ons sê ons is in Durban, lekker lekker. Ok, daar is die temperatuur hoër as 0 grade Celsius? Ja. Is die drukking meer as 101,3 kilopascal? Ja. As jy daar is, dan voel jy hom sommer so op jou lê. Goed, so wat dink jy sal met die volume gebeur? Kom, ons maak het makkeliker, net as die temperatuur hoër is. Dan gaan die volume... Dink, wat gebeur met jou ou tannie se voetjies? As dit so warm is die dag. Sit so uit. Nee, het pof so. So wat gaan met die volume gebeur op 'n warm dag? Dit gaan toeneem. Dit gaan toeneem, dit gaan meer wees.
Ok, goed. So dit is die volgende hoofstuk wat ons moet doen, maar ek wil hier mos lank daaraan dink want ek gaan so deur die volgende hoofstuk gaan. Ok, volgende ene. Lugsak in kar is 'n veiligheidsmateriaal wat die elektriese verbranding van natriumnitriet met 'n D kan julle sien insluit. Hoekom is dit 'n D? Want ons geen suurstof teenwoordig nie. Dit laat groot hoeveelhede stikstof vry wat dit wat die sak in 30 millisekondes opblaas. Die chemiese reaksie is as volg. Ok, goed. So weer eens verbranding beteken jy maak om warm. Nou vra hulle vir jou bereken die volume stikstof wat in die sak vrygelaat word wanneer jy 88 gram natriumnitriet ontbind by en weer eens ons gaan nie dit sê nie. Ons gaan sê ons is by STD. Ok. Ons begin altyd met 'n gebalanseerde vergelyking. Soms vir ons vra om dit te balanseer en dan dit te bereken. Merk saam met die feite. Ja, ja. Maar ek kan vir jou vra om dit te balanseer aan die ene. Soos 'n multiple choice vraag. OK. Goed, daar's 'n paar goed wat ek dadelik al kan neerskryf. Ek kan sê ek het 0 en 0 produkte aan die begin. En omdat hy ontbind en daar's net een reagens bla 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 bla, weet ek ek het 0 van dit aan die begin oor. Ag aan die einde oor, skus. OK, dan sê hulle vir my, ek het 88,8 gram daarvan. Die heel eerste gaan ek die 88,8 gram moet gaan omskakel na mol. OK. So my massa is 88,8. Wat is my molêre massa Petrus Lou van Rein? Dit is 23 plus 3 maal 14. Wat? Dit is die mol hoeveelheid. Jy vra uit die 2 wat voor... Nee, maar toe kom jy by 88. As jy 65 maal met 2 kry, kry jy nie dit nie. So het ergens 'n fout, ander fout gemaak. Ja, jy gebruik as die balansering. Ja, maar hy het 'n ander fout ook gemaak. Wat het jy? 65. Yes, ek het ook 65. En as jy dan die mol gaan uitwerk, wat kry jy? Claudio? En daar is nog nie 'n finale antwoord nie, so wees versigtig vir afrond. Jy het reg afgerond. OK, pragtig. OK, nou julle sal sien, ek gaan nou net my antwoord los by 1,366. Hoekom doen ek dit? Want na die 6 is 'n 1. En ek gaan nou 1 met 10 moet maal om op die einde van die dag om 'n groter getal te maak. So, ek gaan net tot daar afrond. Maar jy hoef, jy kan nog hom verder vat. Omdat hy vir jou 0 gee aan die einde, gaan jy sê minus 1,366. Dan vir al vir jou, jy moet gaan uitwerk hoeveel stikstof, die volume stikstof wat vrygelaat word. So hulle vra vir jou niks oor die natrium, so ek gaan hom net gaan ignoreer vir die oom. So gedeel deur 2. Wag net, net. OK, goed. So jy kan sien hierdie molverhouding is 2 tot 3. Nou ek het nou net vir jou gesê jy kan alles doen in die tabel as jy wil en jy kan regtig, maar net om vir die wat 'n bietjie lost is of confused is te wys, hoe doen ons dit stap vir stap? As jy gaan natriumnitriet teenoor stikstof. Die molverhouding is 2 tot 3. Hoeveel natriumnitriet het jy gebruik? 1,366 en dan vra jy hoeveel gaan vorm. Wat is die molverhouding van daar tot daar gedeel deur 2 maal met 3? So dis dieselfde wat jy daar moet doen, gedeel deur 2 maal met 3. En as jy dit doen, Kylin, wat kry jy? Jy kry 2,049, so hierbo sê ek ek plus 2,049, so ek het 2,049. OK,
Wat het hulle vir my gevra, wat is die volume? So ek gaan die volume moet gaan uitwerk met hierdie formule. Die mol is 2,049, ek wil volume hê, ek is by STP, en as jy dit gaan uitwerk, Lelies, wat kry jy? Verdag. Hoe kom ik 45,90 gekryg? Ja, ik heb het net afgekomen. Oké, sê weer wat jy gekryg het, Lies? 8976. As jy het reg afrond, kry jy 90. En dit is kubieke decimeter. Hoe kom rond ek nou af? En dit is my finale antwoord. Johanai, ons is nou in Parys. Dit is in het middel van die winter. Nee, dit is koud. Dit is 0 graden die ochtend wat jy wakker word. Jy is nou ongeluk, gaan het af. Is die drukking dieselfde as 101,3 kilopascal? Nee, laar of hoor? Is die drukking laar of hoor in Parys? Laar. Wat gaan met die volume gebeur? Wat gebeur met my vingertjies? So die volume gaan meer wees. Juffrou, hoe? Dink gaan in 'n ballon. OK? As jy 'n ballon of 'n plastiek sak vat, het ek plastiek. Is dit nou 'n plastiek sak, né? Reg, hierso het ek 'n sekere volume. Hoe kan ek die drukking hier meer maak? Maak jy volume, sê weer? Als je die volume kleiner maakt, raak die drukking meer. Als je die volume groter maakt, raak die drukking minder. Oké, okay. So hierso, als die drukking minder is, raak die volume meer. Dat is opgekeerd. Zie je? Die drukking meer. Ja. Oké, okay, reg. So, julle huiswerk gaan wees. 16, 17, 18, 19, 20. Hierdie het ek uitgevat uit ou handboeke wat goeie eksamen vra is. Oké, okay, so hier is goeie eksamen toetsvra wat jy kan gaan uitwerk vir my en jy kan hom ook in eksamen weer gaan oefen voor die eksamen. Kijk, so jy is nou bezig daarmee vir my, asseblief. Of dat moet ons saam begin, moet ons saam begin. Ja, dit is vandag vrijdag. Dit is vandag vrijdag. Ja, dit is donderdag. Nee, asseblief nie. Ek het vrijdag nodig in my leven. Reg, kom ons gaan na vraag 16 toe. Dit is redig vraag 15 klag en merk. Anyway. Oké, okay, vraag 16, sê vir jou. Veronderstel dat jy soveel koolstof monoksied met soveel waterstof gas laat reageer by SCD volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Goed, so kom ons skryf gou daai vergelyking net oor vir onsself. Enig iemand die idee wat daai is wat gevorm het? Nee. Nee. Methanol. Methanol, dit is een soort alcohol, maar jy sal doodgaan. As jy hom drink. Ok, goed, nou hulle sê vir jou, alles is by STD's, en daar temperatuur en druk, jy glimlach, want dit beteken jy kan gebruik daar 22,4. Waterstof. Bindings. Goed, so daar het ek klaar vir my dit neergeskryf, nou scan ek die vraag, hulle vraag vir my by A, bereken die volume, by B, bereken die volume, en dan by C, bereken die massa oormaat reactant wat oorbly na voltooiing van die reaksie. Ok, kan jy sien dat ons ooras by dieselfde temperatuur en druk is?
Ja? Kan jy sien in die vergelyking dat dit is 'n gas met 'n gas met 'n gas? Ja. OK? So jy mag tegnies die volumes met mekaar gaan vergelyk. Jy hoef dit nie oor te vat na mol toe nie. Hoekom hoef jy nie oor te vat na mol toe nie? Want jy is besig met gasse by dieselfde temperatuur en druk. OK. So jy kan dit oorvat na mol toe, maar jy hoef dit nie oor te vat na mol toe nie. Kan ek sien, want hierdie was huiswerk geweest, nie? Proses sien? Ja, dit was huiswerk, ja. Nee, hulle het dit ook gedoen. Stap. Woensdag toe die prof sê 12, 13, 14 en dan 16 vir hulle ook. Want ons was met 16. Ek het gesê, kan dat begin met 16. Ek sal nie B-klas so benadeel. Ja, ok. Goed. So kom ons vergelyk die volumes met mekaar. Net om bietjie iets anders te oefen, om vir jou te wys jy kan iets anders doen. So by vraag A vra hulle vir jou bereken die maksimum volume metanol wat sal vorm. Ok. Kan ek dan net sê, goed, 5 mol gaan met 5 mol reageer, so daar kry ons 5 mol? Wat moet ons eers doen? As hulle nie vir my gesê het wat sien is in oormaat nie. Eers die beperkende reaktant moet gaan uitwerk. OK, so ons sê goed, koolstof monoksied vergelyk met waterstof gas is 1 tot 2. Ek het 5 mol koolstof monoksied. Hoeveel het ek nodig van die waterstof gas? Ek het 5. Wat moet ons doen van links na regs? Ons moet maal met 2. Maal met 2 het ek 10. Het ek 10? Nee, ek het net 5, so ek het nie genoeg nie. So as ek nie genoeg het nie, beteken dit waterstofgas is my beperkende reaktant. En my koolstofmonoksied is in oormaat. OK, so dit beteken my waterstofgas gaan ek alles van opgebruik. Hy is my beperkende reaktant, ek gebruik alles van hom op en hy bepaal hoeveel produkte gaan vorm. OK, so wat gaan ons sê hierso vir onsself, ek is nog steeds besig met A, ek gaan sê, waterstofgas wat my beperkende reaktant is, moet ek nou vergelyk met metanol. Die molverhouding is 2 tot 1. Hoeveel waterstofgas gaan ek gebruik? Alles. Hoeveel het ek? Ek het 5. So hoeveel metanol gaan vorm? Die molverhouding is 2 tot 1, so ek moet deel met 2, so ek gaan kry 2,5. 2,5 wat? Ek is besig om volumes met mekaar te vergelyk. So ek 'n bietjie desimeter. Is julle met my? OK, goed. Dan my vraag B. Vra hulle vir my. Bepaal die totale volume gas wat aan die einde van die reaksie sal oorwees. OK. Nou, ek het nou reeds bevestig dat aan die einde gaan daar 0 van hom oorwees. Want ek gebruik alles van hom op, want hy is die beperkende reaktant. Ek het reeds bevestig dat ek hiervan 2,5 kubieke desimeter. Hoeveel van die koolstofmonoksied gaan ek oor hê? Hoeveel het ek? Ek het 5 om mee te begin. Hoeveel gaan ek gebruik? 2,5. Hoe het jy daarby uitgekom? Het gesê hy so neerskryf, so ons vergelyk nou wat koolstofmonoksied met waterstofgas. Hoekom? Waterstofgas is die beperkende reaktant, so van hom gaan ek al 5 opgebruik. So hoeveel koolstofmonoksied, laat ek net die molverhouding neerskryf, 2 tot 1, vir al 5 gebruik, hoeveel koolstofmonoksied gaan ek nodig hê? Die molverhouding is 2 tot 1, ek moet deel deur 2, so ek gaan gebruik 2,5 van hom. Hoeveel het ek gehad van hom? Ek het 5 gehad van hom. So ek het genoeg, hy is in oormaat, so hoeveel gaan oorbly? So die mol koolstofdioksied gaan wees 5 minus 2,5, hoef my 2,5 kubieke. Ag nie die mol nie, skies. Volume. OK, so ek het nou net gaan uitwerk hoeveel koolstofmonoksied bly oor aan die einde. Maar hulle vra nie vir my hoeveel koolstofmonoksied nie, hulle vra hoeveel vir my van die totale gas. So die totale gas, die volume gas oor aan die einde, gaan wees koolstofmonoksied, die volume van koolstofmonoksied en die volume van metanol. Jy hoef dit nie so neer te skryf, ek skryf dit net so neer vir jou, as jy dit weer deurgaan aan die einde van die jaar, dan wonder jy hoe die hel het ons by hierdie waardes uitgekom.
So dit is 2,5 plus 2,5 en op die einde van die dag kry jy 5 kubieke desimeter. Ok, nou vra hulle vir my by vraag C, bereken die massa van die oormaat reaktant wat oorbly na voltooiing van die reaksie. So ons het klaar bevestig dat koolstof monoksied is in oormaat. En ons het klaar bevestig dat die volume van oormaat wat hy het is 2,5 kubieke desimeter. Dit het ons reeds bevestig in die vorige vraag. Nou vra hulle nie vir my wat is die volume wat oorbly nie, hulle vra vir my wat is die massa wat oorbly. Ok, so ek moet gaan van volume na massa en ek is by STD. So in my beplanning sê ek vir myself reg, daar is my volume vergelyking, hier is my massa vergelyking. Petrus, wow. So jy kan, omdat hulle albei gelyk is aan mol, kan jy hulle tegnies gelyk stel aan mekaar. So jy kan sê, volume oor volume by STD is massa oor molêre massa. So dit is 2,5 gedeel deur 22,4. Ons soek die massa en die molêre massa is 12 plus 16. Dan kan jy die massa gaan uitwerk as 2,5 mol 3,13 gram. Ok, so jou huiswerk is 17, 18, 19.